Vir meer as 30 jaar lang gebruik die Here Lewensverryking Seminare kragtig om mense se lewens te verryk en te verander, om mense nader aan hom te trek, hulle seer en pyn te genees en om hulle lewens om te draai. Dit gebeur tot voordeel van hulle self en die mense rondom hulle. Letterlik ter duisende mense reg oor Suid-Afrika het dit reeds ervaar en kan vandag nog daarvan getuig. So baie van ons loop met onnodige bagasie uit die verlede rond, wat ons verhoudings met onsself, ons huweliksmaat, kinders, ouers, vriende, kollegas en dan uiteindelik met God beïnvloed. Nuwe probleme duik op, nuwe uitdagings kom voortdurend na vore, 'n gebrek aan kommunikasie maak die kloof net groter en verhoudings lei daaronder. By Lewensverryking het ons besef dat mense slegs die storms van die lewe werklik oorwin wanneer al hul bagasie op die regte manier hanteer word. Elke Lewensverryking seminar bied 'n unieke geleentheid vir volkomme genesing wanneer die groot geneesheer, God, hulle ontmoet. Kom kry hulp, hoop en genesing in 'n veilige omgewing. Hierdie is jou geleentheid om vry te kom van die pyn en seer, asook die las wat jou en jou verhoudings beïnvloed. Dit is vreemd dat die mens van ons dag bereid is om in allerhande goed te belê, maar skep homself, hul huwelik en ander verhoudings maklik af deur nie kwaliteit tyd daarin te belê nie. Wat kan 'n belegging in 'n spesifieke lewensverryking seminar jou bied? Op ons seminare word goeie huwelike sterker en meer vervullend. Ons sien ook hoe mense wat in ontkenning oor hulle probleme geleef het, die grootste eye-opener gekry het deur te besef dat niemand perfek is nie en dat elke verhouding gekoester moet word. Huwelike wat sukkel, kry hoop en genesing. By Lewensverryking sien ons baie hoe egskeidings op die rotse loop. Enkelpersone kry hoop en visie vir die toekoms. Ons huweliksvoorbereidingsseminare lê die regte basis vir geslaagde, vervulde huwelike. Gebroke tieners ontvang genesing en ondervind permanente lewensverandering en vernuwing. Lewensverryking seminare se visie is om lewens te verryk tot die wederkoms van Jesus Christus, onder leiding van die Heilige Gees, deur middel van die woord van God. Wat bied lewensverryking seminare vir jou? Ons leef tans in 'n weggooi kitskultuur, wat verkeerdelik impliseer dat absoluut alles vervangbaar is, ook my huweliksmaat, my vriende, ouers of kinders, selfs my beginsels. Tog het navorsing getoon dat die gemiddelde persoon 6 jaar sukkel met 'n probleem voordat hulle bereid is om hulp te soek. Die lewe en verhoudings is eenvoudig net te kosbaar om soveel tyd te verloor. 'n Lewe van oorwinning is vir elkeen moontlik. 'n Lewensverryking seminar is werklik lewensveranderend. Onderwerpe soos geloofsekerheid, vergifnis en gemoedsgenesing vorm die kern. Die atmosfeer is heerlik ontspanne in uitmuntende akkommodasie en jy kan spontaan die unieke mens wat jy is wees. Lewensverryking seminare is verbind om getrou te bly aan God se woord, om binne sy wil te bly en te verseker dat ons die leiding van die Heilige Gees volg. Belê nou tyd in jouself en jou geliefdes. 'N Belegging in 'n lewensverryking seminar lewer altyd die beste resultaat. Bel dadelik vir jou bespreking en gesels met Lorraine of Frida by 012-546-8098 of gaan doen 'n aanlyn inskrywing op die webwerf by www.lewensverryking.co.za. Jy kan ook die woord lewe met jou naam, selfoonnommer en e-posadres SMS na 34058.